begin, wil ek net gou vir jou ietsie sê. Wanneer jy benoud voel oor jou finansies, die enigste een wat ons regtig kan skuif van benoud tot by bevoorreg, is ons hemelse Vader. Ons het vir Marike Ellis hierso in die klaskamer en Marike sê altyd 'n amazing ding. Ek dink sy het dit seker al 5 keer vir my gesê en elke keer is ek so dankbaar dat sy dit vir my sê, want ek het nodig om dit te hoor. Sy sê altyd vir my, "Renet, 'n program is 'n program is 'n program. Dis nie die program nie, dis Vader." Want wat ons doen is, wanneer ons begin bid en hom begin vertrou vir ons finansies, dan kry ons daai deurbraak. So ons bid vir daai deurbraak. Hy gee vir ons die oop deur, want hy is ons bron, hy voorsien vir ons en dan gebruik jy die program net as 'n voertuig om te skuif van benoud tot by bevoorreg. So ons gaan vanaand vir jou wys wat is die voertuig wat ons gebruik om te skuif, maar dis Vader wat ons bron is. En met dit gesê, voordat ons verder gaan, kom ons bid net gou-gou saam. Kom ons sluit net gou ons oë. Dankie, Vader, vir hierdie wonderlike geleentheid. Vader, almal van ons kom vanaand hier voor U en ons vra dat U vir ons asseblief wysheid en insig sal gee oor waar ons nou is in ons finansies en wat U wil hê ons moet doen om te skuif, Vader, van benoud tot by bevoorreg, want U is die een wat ons regtig kan laat skuif, Vader. In ons eie krag kan ons dit nie regkry nie en dis hoekom ons baie keer eindig by benoud, Vader. Maar vanaand kom vra ons dat U vir ons sal help met wysheid en insig en vir ons elkeen uniek sal wys of dit is wat U wil hê ons moet doen vir ons families, Vader. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle. So ons het net bymekaar gekom en ons het 'n digitale familie begin. Ons is die A-span. Ons is 1800 mense al in ons klaskamer. Ons kuier elke donderdag aand so saam. Ons kuier elke maandag aand ook so saam en dis baie lekker. En vanaand gaan ons met jou gesels oor hoe skuif jy van benoud tot by bevoorreg, nê? Nou, ek het vandag gou 'n bietjie gepraat met ChatGPT en blykbaar is die gemiddelde formele salaris in Suid-Afrika is ongeveer R30 000 per maand. Maar miljoene mense in Suid-Afrika leef op baie minder as dit. En as jy minder as dit verdien, dan raak jy gewoond daaraan, selfs al beperk dit jou familie. Nou, ek wil gou vir julle vra, wie van julle verdien 'n salaris waarmee jy nie kan uitkom nie? En as gevolg van die feit dat jy nie kan uitkom met daai familie nie, of met daai salaris nie, beperk dit jou familie. Wat beteken dat jy moet sê, nee, ons kan nie nou daai duur tekkies koop vir jou sport nie, of nee, boeta, jy kan nie op die rugby toer gaan nie. Mamma het nie. Of nee, ons gaan nie hierdie Desember met vakansie nie, ons gaan by die huis bly. Of nee, ons kan nie daai duur verjaarsdagpresent koop nie, want ons kan dit nie nou bekostig nie, want ons het 'n agterstallige doktersrekening. So dis wat met ons gebeur. Ons beperk ons families en of jy raak gewoond daaraan of jy raak benoud, want dit ontstel jou dat jy of jou familie 'n beperkte lewe moet lei. En baie keer, weet julle, dit was vir my altyd seer. As ek om my kyk, weet ek en François het vir, ek dink is 10 of ek moet mooi gaan kyk of dit 10 of 12 jaar lank was. Ons is hier in Limpopo en ek en François, my wederhelf, ons kon vir 10 of 12 jaar nie met vakansie gaan nie, want ons kon dit nie bekostig nie. En dan sê ek en hy vir mekaar, hoe kry die ander mense dit reg om vir 3 weke see toe te gaan, maar ons kan nie die kinders see toe vat nie. Ons kan nie bekostig om hulle eers baie keer vir 'n naweek weg te vat het nie. Dit was 'n luksheid in ons huis. Kom voor maandeinde, dan ry daai bakkie op fumes, want daai dieseltank is leeg. En dis hoe jou familie dan 'n beperkte lewe begin lei, want jy kan net nie bekostig om sekere goed te doen nie, nê? So en dis waaroor vanaand gaan. So as jy vanaand benoud voel oor jou finansies, steek gou-gou jou hand op vir ons. Jy het 'n menu aan die onderkant en jy kan net op hom klik. Wie van julle voel op hierdie stadium in jou lewe, voel jy benoud oor jou finansies? OK. Kate sê sy voel benoud. Christian, Anet, Elise, Richard, hier's baie mense. Dan is jy op die regte plek, want ons gaan gou vir jou verduidelik hoe skuif jy van daai posisie van benoud af tot by 'n plek van bevoorreg. So dis hoekom al hoe meer Suid-Afrikaners na maniere soek om 'n tweede inkomste te bou, nê, want ons het dit nodig om vir ons families beter lewensomstandighede te gee. Nou, wanneer jy soek vir 'n tweede inkomste, of jy nou 'n eerste inkomste of 'n tweede inkomste soek, maar wat jy ook al wil doen is, jy wil nie betrokke raak by 'n piramideskema nie, of 'n maatskap, weer 'n keer 'n maatskappy wat vir jou gaan betaal, en dan hoop en bid jy dat hulle jou wel gaan betaal, dalk vergeet hulle van jou, en jy wil ook nie net 'n persentasie kommissie verdien nie. Wie van julle het al goed verkoop wat julle net byvoorbeeld 30 of 40% kommissie op verdien? Ek het al. Dan werk jy baie hard om genoeg produkte te verkoop sodat jou kommissie genoeg is, nê? Of jy wil nie nog 'n 8 ure werksdag, jy werk al klaar. Jy kan nie bekostig om nog 'n klomp ure te gaan spandeer nie, want dan moet jy die tyd saam met jou familie opoffer, en jy wil ook nie iets doen wat te moeilik is nie, of wat te uitputtend is nie, want dan gaan dit jou kos, dit gaan jou familietyd beïnvloed. Wat jy wil doen is, jy soek iets wat beginnervriendelik is. Jy wil minder tyd vat, want jy wil nie jou kwaliteit lewe verloor en jouself oormoeg werk nie. Jy soek iets wat risikovry is. Is ek reg as ek sê jy wil nie risiko hê nie? Jy wil nie kyk op jou foon se skerm en sien, oh, ek het sopas R5000 verloor nie. Dit soek jy nie. Jy wil ook nie uitgawes hê op 'n maandelikse basis nie, want die probleem is as jy iets aanpak met maandelikse uitgawes, gaan jy weer wakker lê in die nag en daaroor ook stres, want jy is dalk al klaar met agter met ander rekenings soos ek was in die ou tyd. Jy soek 'n 100% profijt. Imagine jy kan 'n 100% profijt verdien. Jy wil jouself betaal. Jy wil nie hê iemand anders moet jou betaal en dan, soos ek nou gesê het, vergeet hulle jou, of jy moet hulle smeek vir daai betaling, of jy het gehoop hulle gaan jou die 20ste betaal en nou trek ons al by die 22ste en daai geld is nog nie in nie. Dit wil jy ook nie hê nie. Jy wil in beheer wees van jou geldsake en jy wil werk wanneer jy wil. Nee, wie van julle werk vir 'n baas? Ek het vir baie lank in die korporatiewe wêreld vir 'n baas gewerk in my vorige lewe, en dis uitmergelend as hulle vir jou jaag en ongeduldig is met jou en kwaad is vir jou, want jy het nou nie. So jy wil nie weer in daai situasie gaan wees nie. Nou, jy's op die regte plek. Vanaand gaan ons jou amazing goed wys. As jy moes kies tussen vryheid of afhanklikheid, wat een sou dit wees? Nou, dis een van die redes hoekom ek met hierdie bou begin het, want ek wil nie, ek moes kies, ek het 'n tweede inkomste nodig gehad, my eerste inkomste was te min, en die vraag wat ek in Fransjo vir myself, of wat ek vir myself gevra het, is, gaan ek weer vir 'n baas werk? Maar ek het besef, as ek weer vir 'n baas gaan werk, vir 'n groter salaris as wat ek nou kry, is ek weer afhanklik. Maar ek wil my vryheid hê, en ek wil graag my eie geld maak. Ek het net nie geweet hoe om dit te doen nie. So as jy moet kies tussen daai twee vanaand, gaan dit wees vryheid of gaan dit wees afhanklikheid? En dan, wat as jy iets vir jouself kan bou? Iets wat joune gaan wees, wat niemand van jou af kan wegvat nie. Dis joune, dit behoort aan jou. So as jy dan hard werk, werk jy nie vir iemand anders hard nie, jy werk vir jouself hard. So ja, ons gaan werk, maar ons gaan nie ons dood werk nie. Jy betaal jouself per transaksie en jy het geen benoude maandeindes meer nie, want jy wag nie vir maandeindes nie, jy gaan weeklikse kontantvloei hê en jy gaan in beheer wees van jou geldsake. Jy het ook nie beperking nie, niemand gaan jou beperk nie. Jy kan nou, kan jy meer verdien as wat jy wil. En jy's in beheer van jou inkomste. En dis wat ons vanaand gou vir jou gaan wys. Finansiële vryheid kan niemand van jou af wegvat nie. As jy op daai plek gearriveer het, julle, ek het, soos ek sê, vir jare vir 'n baas gewerk, vir verskillende base, by verskillende werke. En in daai tye het ek vir myself gevra, hoe gaan ek by 'n plek uitkom? Ek het nie die kapitaal gehad om my eie besigheid te begin nie. So, hoe gaan ek ooit by 'n plek uitkom wat ek my eie geld kan maak as ek nie geld het om 'n besigheid te begin nie? Want ek wil nie vir ewig vir 'n baas werk nie. Nou hier gaan jy vanaand 'n plan kry. Jy kan begin deur net 2 ure elke dag te spandeer terwyl jy werk. So as jy nou in 'n 8 tot 5 of 'n 7 tot 6 werk is, en as jy tussendeur 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar tussen jou ander werk deur, gaan jy iets kan begin wat joune gaan wees, wat niemand van jou af kan wegvat nie, en jy kan heel moontlik oor 'n paar maande van nou af jou werk bedank en hierdie voltyds doen. Binne in ons klaskamer is 'n klomp mense wat dit al klaar gedoen het. Of jy gaan die dinge kan doen waarvan jy hou, want jy kan werk wanneer jy wil en dis 'n 2 ure werksdag. Nou Michelle O'Neil in Amerika Het 'n eenvoudige stap vir stap proses vir ons aan mekaar gesit waar sy vir ons leer hoe om 'n 2 ure werksdag te volg as gevolg van outomatisering, en 61 000 mense reg oor die wêreld gebruik hierdie plan wat ons vanaand vir jou gaan wys. Reg oor die wêreld. 8000 mense in Suid-Afrika, en met hierdie bou jy jou drome en jy bou jou familie. Nou ons het laasweek ook hieroor gesels, maar mens kan nie genoeg hieroor gesels nie. Michelle het vir ons hierdie gewys nou die aand. Die globale e-learning en digitale produkte ekonomie is besig om te ontplof. Nou in 2026 is dit 'n 420 biljoen dollar industrie. Want dis die toekoms. Het jy gesien almal is op 'n selfoon of 'n tablet of 'n rekenaar? En in 2030 gaan dit 'n 1,2 triljoen dollar industrie wees. Dis net 4 jaar van nou af. Dis hoekom al hoe meer families betrokke raak in die digitale wêreld. Want die toekoms is aanlyn. So dis die regte tyd vir ons om nou betrokke te raak en hulle noem dit 'n golf. Dis 'n golf wat ons gaan ry, want 5 jaar van nou af, 4 jaar van nou af gaan dit 'n 1,2 triljoen dollar industrie wees. So dis waar die geld gaan wees. En dis makliker om hier geld te verdien. Ek gaan jou nou-nou wys hoekom, want hier kan jy jou eie besigheid begin sonder enige uitgawes. So en dit is wat die Legacy Builder program vir jou kan doen. En ons gaan jou vanaand voorstel aan die Legacy Builder program en ons gaan dit nou-nou vir jou so 'n bietjie inlog ook en dit vir jou demonstreer. Nou daar's net drie goed wat jy nodig het. Jou selfoon, Wi-Fi, 'n rekenaar en die Legacy Builder program. En as jy daai drie goed het, dan kan jy dit doen sonder enige ondervinding. Jy gaan met hierdie gaan jy leer hoe om 2 ure elke dag te werk en jy gaan jou droomlewe kan bou met hierdie deur net 2 ure elke dag te werk. Nou julle, ek doen hierdie nou al amper 2 jaar lank en ek kan nie vir julle beskryf hoeveel vreugde beleef ek nie. Ek het vandag amper niks gewerk nie, want ons seun trou Saterdag en ons het vandag by die venue het ons gaan help tafel skuif vir die lekkerte en blomme. Daar is iemand wat dit doen, maar ons het sommer gaan help vir die opgewondenheid daarvan. Ek het nog niks gewerk nie, maar ek het vandag geld gemaak. En dis wat gebeur. Jy het 'n 2 ure werksdag wat jy volg, maar jy kan werk wanneer jy wil. So as jy vir vandag besluit jy gaan nie vandag werk nie, jy gaan saam met die familie kuier, dan kan jy dit doen. En ek doen hierdie nou al amper 2 jaar lank en jy kan ook. En dis wat ons vir jou gaan wys. So dis 'n 2 ure werksdag opgedeel in kort sessies van jou selfoon af. Nou kan jy werk wanneer jy wil. En as ek sê kort sessies, bedoel ek 15 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar en dan weer 10 minute hierso. So die tradisionele roete van geld maak is een werk. En dis wat ek gehad het in die ou tyd. Een werk, nê? Nee? Een salaris. Beperkte keuses, want daai een salaris kom in op maandeinde en dit is, wat is joune? 15 000 was myne, nê? Nee? As daai 15 000 inkom, dan maak ek daai 15 000, ek spandeer daai 15 000 binne 2 dae, is dit gone, dis weg. En vir die res van die maand is ek weer back to square one en dis hoekom ek 'n tweede inkomste moes gekry het. En dit sit jou onder finansiële stres, want nou is jy die heeltyd kou jy jou naels, jy moet heeltyd vir jou familie verduidelik ons kan nie, ons het nie, en jy laat sak jou lewensstandaarde, want jy kan nie. So nou gaan ons vir jou voorstel 'n nuwe roete. En dis waartoe die wêreld besig is om te groei en dis die nuwe digitale wave waarop ons graag wil klim. Dis 'n stelsel en vaardighede. Want die internet werk 24 ure 'n dag. En jy kan die internet gebruik om geld te maak en 'n stelsel wat saam met daai internet hardloop 24 ure 'n dag. En as jy vaardighede leer aanlyn, kan jy vir jou soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Dan het jy meer keuses en dan het jy meer vryheid, want jy kan geld verdien met hierdie stelsel en met jou nuwe vaardighede. Maar onthou, nou werk die internet 24 ure 'n dag. Jy hoef net 2 ure te werk, want jou stelsel kan help om van daai werk vir jou te doen en die plan wat jy gaan volg. So dit is wat ons aan jou vanaand gaan voorstel. 'n Splinternuwe plan, 'n nuwe roete. Nou ek het 'n vraag wat ek gou vir jou wil vra. Waaraan werk jy elke dag? Jou droom of iemand anders se droom? En dis wat my frustreer het, want voorheen het ek iemand anders se droom gebou om elke oggend vroeg op te daag en tot laat middag of aand daar te sit en daai droom te volg. Dis nie my droom nie en ek wag vir daai maandeinde salaris wat in elk geval te min was in die verlede. Maar dis nie my droom nie. So nou kan jy kies om jou eie droom te bou. Wanneer jy 'n nuwe roete volg met 'n stelsel en jou eie vaardighede, bou jy jou eie droom. En dis die teenoorgestelde as om een werk te hê en iemand anderster se droom te bou waar jy 'n beperkte inkomste het. En dis die ou tradisionele roete. So die wêreld het verander. En die manier hoe ons geld maak het verander. En dis nou beter as ooit vantevore. Is net dat omdat dit nuut is, is dit vir ons intimiderend. So ek word hierdie jaar 52, so vir my was dit Grieks. En ek het die eerste keer toe ek die Legacy Builder program gesien het, my eerste gedagte die eerste keer was, hierdie lyk soos 'n scam. En toe het ek dit weer gesien en weer gesien, en wat my getrigger het, was toe sien ek 'n boervrou op 'n plaas wat op Facebook sê sy maak geld van haar selfoon af, en ek is ook 'n boervrou op 'n plaas, en ek het haar onmiddellik gebel en gesê, asseblief, is hierdie 'n scam? Kan jy dit vir my verduidelik? En ek is so dankbaar sy het, want nou sit amper 2 jaar later en my hele lewe het verander. Jy kan die kans kry om aan jou eie droom te bou, en dis wat ons vanaand by jou wil wakker maak. Wat is daai droom wat in jou hart is? Soos wat Nadia het nou-nou, voordat jy dalk gearriveer het, het Nadia gesê, een van ons, sy gaan nou-nou gesels, sy gaan nou-nou vir julle verduidelik, maar een van haar drome is nou besig om waar te word. En dis waarvoor ons moet opstaan. Maar die ding is, as jy werk vir daai beperkte salaris elke maand, soos ek het vir baie jare, dan sit jy vas. Ek was in, wat ek altyd sê, survival mode. Ons het net survive, ek en Fransja. Ons het met 'n calculator baie keer gaan groceries koop. So jy kan nie bekostig om te droom daar nie. Jy droom nie meer nie, want jy dink dit is nutteloos om te droom, want ek kan dit nie bekostig nie. Maar die oomblik wat 'n nuwe wêreld vir jou oopmaak met nuwe inkomste moontlikhede en nuwe geleenthede, dan begin jy weer te droom. So voordat ons verder gaan, wil ek gou vir jou vra, wat is daai droom wat in jou hart is, wat jy graag wil sien gebeur vir jou familie? Hou aan daai droom vas, want ons gaan vanaand vir jou wys dat dit werklik waar moontlik is. So hierdie nuwe roete is 'n stelsel met vaardighede wat jy gaan aanleer. En wanneer jy betrokke raak by die Legacy Builder program, leer jy om al hierdie te doen. Jy bemark hierdie nuwe roete aan mense en dis hoe ons inkomste genereer. So jy het geen ondervinding nodig nie, hierdie is vir beginners. So as jy vanaand hierna kyk en dink, Renet, dit maak glad nie vir my sin nie, moenie bekommerd wees nie, die is spesiaal vir beginners. Ek was ook een keer 'n beginner gewees. Nou, kom ons gesels gou oor digitale produkte. Jy gebruik al klaar digitale produkte en sagteware dienste elke dag op jou foon en op jou rekenaar om jou lewe te verbeter. Spotify, YouTube, Canva, Google Drive, Google Maps, jou banking app, ChatGPT, Grok, Siri, en as jy dit nog nie gebruik nie, gaan ons dit vir jou leer hier in die aanlyn wêreld. Maar dis wat ons nou gebruik om ons lewens te vergemaklik. Nou imagine jy kan geld maak met 'n app soos daai, of met apps, of met 'n website. En dis waaroor ons vanaand gou-gou gaan gesels, want dis waartoe die aanlyn wêreld nou gaan. Daar's wonderlike moontlikhede wat jy kan gebruik. So jy gaan 'n digitale produk bemark wat soortgelyk is aan daai. Dis 'n stelsel wat vir mense vaardighede leer en wat vir hulle 'n hele stelsel gee om dit vir hulle moontlik te maak om inkomstestrome te skep sodat hulle meer keuses en meer vryheid kan hê. So jy bemark 'n stelsel wat mense leer en vir hulle die stelsel gee om aanlyn geld te maak. Nou wat is een van die grootste probleme in Suid-Afrika op die oomblik? Ons sit, het julle geweet, ons sit met 'n 33% werkloosheidssyfer in Suid-Afrika op die oomblik. En selfs geleerde mense nou wat 'n college deur die college is en 'n universiteitsgraad het, daar's van hulle ook wat nie nou werk kry nie. Daar's 7.8 miljoen, hierdie is 'n ou syfer, ek dink die nuwe ene is actually meer, maar daar's 7.8 miljoen mense 'n rukkie terug gewees wat in Suid-Afrika wat nie werk kan kry nie. Hierdie is die oplossing daarvoor. Want nou kan jy van jou selfoon af werk vir jouself en jy kan soveel geld maak soos wat jy wil. So jy help mense om ekstra inkomstestrome te bou en jy word betaal vir dit. En dis wat jy gaan doen saam met ons wanneer jy betrokke raak by die Legacy Builder program en wanneer jy kies om jou eie aanlyn besigheid te bou. En dis die opsie wat ons vanaand gou vir jou wil wys. So jy skep basies werk vir 'n werklose Suid-Afrika daar buitekant. Julle, weet julle wat? Ek het vanoggend, nee gister, het ek 'n video gekry van 'n kliënt wat by my ingeskryf het en hulle, dis 'n pragtige egpaar en hulle het hulle eerste sale. En hulle het 'n video gemaak. Dit is so oulik waar die twee van hulle langs mekaar sit en gou sê, hoorie, ons het ons eerste sale gemaak. Hulle is ook op 'n plaas. Hulle doen ook hierdie vir 'n tweede inkomste stroom en hulle is nie meer vandag se kinders nie. Hulle is 'n bietjie ouer, maar dit is so wonderlik om dit te sien. Kan jy imagine, jy skep werk vir 'n Suid-Afrika wat dit nodig het, want dis wat jy gaan doen wanneer jy hierdie doen en die vervulling wat jy daaruit kan kry is amazing. So jy bemark hierdie nuwe roete aan mense en jy gaan dit aan hulle bekendstel. Jy gaan nuwe vaardighede leer. Jy het vaardighede op die oomblik wat jy kan outomatiseer. So in hierdie stelsel leer jy nie net, jy gaan 'n klomp nuwe vaardighede aanleer, soos byvoorbeeld wat is bemarking, hoe werk dit, en jy gaan ook die kans kry om die vaardighede wat jy al klaar het te outomatiseer en geld te maak met dit. Byvoorbeeld, Amanda, ek het hierdie geleentheid, ek het hierdie al genoem, maar gaan dit weer 'n keer noem. Amanda het 20 jaar se ondervinding in die fitnesswêreld. Sy is 'n fitness instructor en sy gaan nou daai ondervinding wat sy het om mense te leer om fiks te word, sy's besig om dit te outomatiseer. En sy's besig om haar eie digitale produk te skep en sy gaan geld verdien nou aanlyn, want sy het haar gym toegemaak, want mense kom nie meer gym toe nie en haar gym uitgawes is te hoog. So dis net een voorbeeld. Maar wanneer jy, Amanda het betrokke geraak by die Legacy Builder program en sy het geleer en sy's nou besig met haar eie produk. So jy gaan jou eie vaardighede wat jy nou het, jy gaan leer om dit te outomatiseer en geld te verdien vir dit aanlyn. En jy skep soveel inkomstestrome soos wat jy wil met hierdie. Nou, jou missie, jou doelwit is familievryheid, is om jou inkomste op te tel sodat jy meer kan verdien om jou familie te ondersteun. Jy betaal jouself met 'n 100% profijt en ek gaan nou vir jou wys hoe jy dit doen. So jy volg 'n maklike 2 ure werksdagplan wat jou in staat stel om per transaksie te verdien met 'n stelsel wat klaar getoets is. Hoekom sê ek is klaar getoets? 61 000 mense reg oor die wêreld gebruik klaar hierdie stelsel elke dag. 8000 van ons in Suid-Afrika gebruik hierdie stelsel elke dag. Ek gebruik hom al vir amper 2 jaar lank. Hy werk, jy hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. En jy bemark hierdie stelsel reg oor die wêreld van jou selfoon af. En jou inkomste is nie meer beperk tot jou dorp nie. Jy gaan dan bemark van TikTok, Instagram, Facebook en YouTube af en moenie skrik nie. Jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. Die meeste mense wat hierdie sin se eerste gedagte is, asseblief tog, ek wil nie praat nie en ek wil ook nie my gesig wys nie. Jy hoef nie. Jy kan hierdie doen sonder om jou gesig te wys en jy kan dit doen sonder om kliënte te soek. Jy kontak nooit mense eerste nie. Wat beteken jy hoef nie jou familielede en jou vriende te nader om met hulle hieroor te praat nie. Toe ek begin het, het baie van my familie nie eers geweet wat doen ek nie. Nou dis digitale bemarking. Sonder om kliënte te soek, sonder om familie en vriende te nader, dis 'n introvert se droom, want jy kan as jy wil agter die skerms wegkruip. So jy gaan leer om kliënte na jou toe aan te trek in die aanlyn wêreld en dit gaan jou net 2 ure 'n dag vat. En dis maklik en dis eenvoudig. En ek doen dit sommer in die oggende hier van die perdestalle af en ek geniet elke oomblik daarvan. So jy gebruik gratis apps wat jy al klaar op jou selfoon het en hulle gaan jou nie geld kos nie. TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, Pinterest ook as jy wil. Nou, soos ek sê, die Legacy Builder program word gebruik deur 61 000 mense reg oor die wêreld. Ons verdien in US dollar. Hoekom? Dis 'n internasionale produk. Dis die geldstelsel wat al die lande verstaan. Dis hoekom ons hierdie wonderlike voorreg het om in dollar te betaal te word en dis hoekom ons heeltyd kan sê, ek het vandag 300 dollar gemaak. Weet julle hoe voel dit as daai betaling in jou bankrekening inkom? Want hier was 1 dollar in Suid-Afrika oor die 17 rand. Ek dink vandag was hy R16.48. Hy's altyd sterk, altyd. So 300 dollar in Suid-Afrika is baie geld. Dis amper 5000 rand. Ek love it, julle. So ons bemark 5 verskillende produkte vanaf ons selfoon. En as daai betaling inkom, jy gaan alles doen van jou selfoon af. Jou selfoon gaan jou hele kantoor word, nê? Nee? Ek het so gelag. Ek het nie gewerk vandag nie. Die hele familie is hier by ons huis, ons kuier. En so ons is besig om troutafels reg te skuif en alles en ek laat val my selfoon. Ek het hom in my hand gehad want ek het gou 'n WhatsApp geantwoord en ek laat val my selfoon en op daai oomblik sê Nadia vir my, "Hoe, jy het jou hele kantoor nou laat val, sussie." Ek het so lekker gelag. Want jou selfoon is jou hele kantoor. Nou werk jy waar jy wil, wanneer jy wil, soos jy wil. Julle, dis verskriklik lekker. Nee, imagine dit. Jy hoef nie meer by 'n lesenaar te gaan sit en papiere rond te skuif nie. Dis baie bevrydend. Maar jou website, jou alles manage jy van jou selfoon af. So kyk gou-gou hierso. Jy het 5 stelsels wat jy kan bemark. Nou, ek gaan van die duurste ene afgaan na die kleintjie toe, nê? Nou, jy droom gou saam met my groot. Jy bemark hierdie stelsels. As jy 'n $1400 stelsel vandag verkoop, terwyl jy saam met die familie kuier, onthou, jou selfoon is jou kantoor, nê? Dan het jy amper R23 000 gemaak vandag met een transaksie. Daar's amper 'n hele paycheck vir jou, nê? Dis meer as my ou salaris. Dit's amazing. So en dit kom in jou eie bankrekening, en onthou, sê 'n maatskappy wat jou betaal nie, op jou stelsel wat jy run van jou selfoon af. Daai kom in jou eie bankrekening in. Of 'n $900 een terwyl jy ander goed doen, terwyl jy jou ander werk doen op jou rekenaar of wat ook al jy doen. Hier kom 'n $900 transaksie deur en jy het 'n R15 000 gemaak sopas. Of hier kom 'n $600, jy staan en werk. Ons het vir Lourens, hy's op 'n konstruksiesite. Daar staan hy op sy konstruksiesite, $600 gemaak vandag terwyl jy jou ander werk doen en jy dink, "Yes, ek het R10 000. Oeh, ons gaan lekker weg vir die naweek. Ek gaan my familie verras. Ons gaan kuier. Ons gaan braaivleis hou." Of jy maak 'n $300 terwyl jy by die huis by die kinders is en jy sien gou ping, daar's 'n proof of payment. Jy kyk gou-gou, daar's $300 in jou bank, dis R5000. Of jy het 'n $100 terwyl jy die goed doen waarvan jy hou, dis R1600. Een transaksie, ek het nou-nou een gehad, R1600 wat gou-gou ingekom het. So dis nou vir jou vryheid, want jy kan nou van enige plek af werk, selfs as jy met vakansie is. Jy werk om jou familie en jy verdien net daar waar jy is. So kyk gou hier vir Marika Ellis. Sy het hier geskryf nog 'n $100. Dankie Jesus met back to school en die skool wat al klaar weer laat weet, sportdag die naweek met lekker snoepie, is R1600 wat sy hier gemaak het. Charlene, nog 'n $300 terwyl ons reis, dis 'n R5000. Nou hierdie is almal regte mense hier binne in ons A-span wat almal saam met ons dollars verdien. Gina Breitenbach, $1400 gemaak. Sy sê vandag, maar as ek eerlik is, was dit nie die bedrag nie, hierdie was al laas week wat my emosioneel gemaak het nie, dit was die gesprek. Sy sê om na hierdie ongelooflike vrou se getuienis te luister, hoe sy vir leiding gebid het en hoe sy gevoel het die Here het vir haar duidelik gewys. R23 000 met daai transaksie gemaak. Ons het laas week het ons vir Karike gehad, $900, R15 000 met een transaksie, en jy kan dit ook doen. Nou ek wil julle gou voorstel aan Nadia Jooste. En sy het 'n amazing storie wat ek vreeslik graag wil hê sy moet met julle deel. En dan as Nadia klaar gesels het, gaan ek inlog in die stelsel in en gou-gou vir julle mooi uiteensit hoe werk jou stelsel. Nadia, is jy hierso? Hoor net, kan jy my hoor? Wag, kom ons kyk. Ja, ek het jou, ek het jou. Sure. Hoorie Nadia, vir al die mense wat nou bygekom het, nê, wil ek jou net gou vra, vertel gou, stel jouself net aan ons voor en vertel daai hele storie van jou, want dit is 'n baie inspirerende Die hele een. Okay, ek grap sommer. So ek is Nadia, ek is 'n enkel ouer van twee. En ja, so ek is in die legacy nou al 7 maande, oh ja, amper 8 maande. En om vir jou vlugtig net 'n agtergrond van myself te gee, ek het verlede jaar het ek my lewe eintlik al weer van scratch af begin, waar ek weer van niks af begin het nie. En so ek moes basies moes ek weer blyplek kry, wat ek in die begin nie kon nie, want ek het nie verblyf gehad nie. So en julle almal weet nou obviously as jy nie 'n inkomste het nie, is jy soos nul op 'n kontrak. Jy gaan nie verblyf kry nie, jy gaan nie kan verblyf bekostig nie. En so ja, daar was my eerste gebed gewees, want ek het nie geweet waar ek blyplek gaan kry nie. En dan so het ek agente gaan sien en die eerste en die laaste ene wat ek toe nou eventually gesien het, het toe nou vir my die blyplek het toe nou eventually vir my die blyplek gegee. So great stuff. Daai was 'n gebed vir my gewees wat gehoor, jy weet, net beantwoord was. En so was my grootste vrees gewees, okay, nou het ek 'n blyplek, maar ek het nie 'n werk nie. Great. So het ek werk gaan soek en ek het weer by 'n salon begin. En omdat ek nou obviously nie kliënte het en ek op 'n kommissiebasis werk, moes ek weer van voor af begin 'n kliëntebasis opbou. So as jy met my werk, is dit kommissie, so as ek nie 'n inkomste het nie of as ek nie 'n kliënte het nie, het ek nie 'n inkomste nie. So ek gaan in elk geval moet plan maak om te sien waar ek geld gaan vandaan kry om nou my huur te betaal. En so ek het op by drie salonne gewerk. Ek het van een salon na 'n ander salon toe gewerk. Dit was vir een eienares waar ek moes gaan werk het net om my inkomste te kry om seker te maak ek kon my huur betaal. So daar was maande wat ek net kon betaal of amper glad nie. So ja, so naweke het ek na ure gaan werk. Ek het Saterdag het ek gewerk. Ek het party Sondag gaan werk net om seker te maak ek kan vir my kind die beste gee wat ek kan. En ja, so het ek nou maar 'n bietjie geld wat ek gehad het en van my sentimentele waarde wat ek gehad het, het ek eintlik maar half gaan verkoop net om met die program te begin. Met die hoop dat iets moet gebeur, jy weet, iets moet verander. En ja, en ek het begin, ek het my stap van geloof het ek gevat om met dit te begin en ek het lang ure gewerk en ek was baie onseker van dit gewees, net soos wat ons almal was. Jy begin onseker en jy's bang, want jy weet nie wat vir jou gaan voorlê nie. En ja, so het ek in die aande tot laat gesit. As ek klaar gewerk het, het ek in die aande gesit en met my program aangegaan. Ek het my training elke dag gedoen. Ek het toegepas wat ek geleer het. Al het ek dit nie op daai stadium verstaan nie, maar ek het alles gedoen stap vir stap soos wat ek moes. En ja, ek het my eerste 4 weke het ek my geld teruggemaak wat ek ingesit het en van daar af het ek net begin bou. Yes. Van daar af het ek begin bou en ek dink dit was 'n maand net na dit toe ek nou sien, okay, hoor, so I'm doing this. Ek kom reg, ek kan dit doen, ek maak inkomste, toe ry hulle my kar vas. Ja, het is my kar gesmash. Ek sit soos in, oh, hier begin ek weer van voor af. Jy weet, soos in asof dit nie net genoeg was nie. En ja. En ek het weer begin weer van voor af en ek het elke maand het ek aangehou en aangehou en ek het my deurbraak gekry. En ek kan uiteindelik met my besigheid het ek vir my vliegtuigkaartjies gekry. Ek sien nou my kind vir die eerste keer in 'n jaar en 'n half. En as dit die Here se wil is en alles loop goed, kan ek ook binnekort ophou werk. Dit is my droom. So as ek vir jou vanaand hoop kan gee en 'n stukkie van my storie vir jou kan vertel en vir jou sê, hou net vas aan jou droom. Daar is soveel dinge daar buite en as jy regtig faith het en jy kan jou daai stap van geloof vat en seker maak dat jy kan, hoe kan ek sê, as jy faith het regtig in jouself en daai stap kan vat om vir jouself beter te doen, nie net vir jouself nie, maar vir jou kinders, is enigiets moontlik. Dit het vir my kom werk, dit het my deurbraak kom gee en ek bou nie net vandag net vir myself nie, ek bou vir my kinders se toekoms. As ek weet die dag as ek my kop nie moet neerlê, het ek gebou vir my kinders vir iets wat vir hulle gaan groei in die toekoms. So ja, myne was kort en kragtig, Renet. Maar ja, as ek regtig vir jou kan sê, as jy 'n deurbraak in jou lewe wil hê, is hierdie 'n kans om te vat. Verseker, deur en deur, die moeite werd. Yes. Nadia, ek kry hoendervleis waar ek hierso sit, want vir my die scarieste gedagte, jy moes blyplek kry, jy moes werk kry. Nou het jy net opgestaan, daar word jou kar gestamp. Ja. Jy het soveel teenkanting beleef, maar Verseker. Ja, dit moes vir jou baie scary gewees het. Absoluut, ja, maar jy weet, soos in 'n mens is baie keer so onseker oor 'n ding, soos jy sê, jy weet, jy twyfel oor gaan dit regtig werk, maar die ding is net, as mens nie 'n kans vat nie, gaan jy nooit weet nie. En vandag gaan ek nie een keer terugkyk en sê ek is spyt dat ek nie 'n kans gevat het nie. As ek vandag weer oor sou kon kies, sal ek dit verseker weer doen. En ek sal ander leer vandag, jy weet, ek weet nog steeds nie alles nie. Ek is nog steeds in die leerproses. Maak nie saak hoe lank jy dit doen nie, jy bly aan leer. En die community is awesome, want jy leer so baie mense ken. Weet jy wat, nog elke keer het dit deurgekom vir my en nog elke keer het die Here net vir my deurgekom en vir my kom wys hy is groter as my vrese. Absoluut. Jo. As ek hierdie alleen moes doen, sou ek dit definitief nie gemaak het nie. Maar ek het geweet, soos in, ek bou nie net vir my nie, ek bou vir my kinders en ek het aangehou totdat ek my deurbraak gekry het en ek sal nooit ophou nie. Nooit, nooit, nooit ophou nie. Jo, ja, you only just beginning. Jy gaan nou vir jou 'n sterk besigheid bou. Amen. Verseker. Net om terug te kom na, ek dink jy kan dieselfde sê wat met my gebeur het en ek dink baie dieselfde met jou. As jy so, vir die van julle wat kyk, as jy in daai benoude toestand is, want jy's in survival mode, jy moet survive. Dis verskriklik, want jy voel soos 'n mislukking. Jy twyfel jouself en nou moet jy jou eie besigheid begin bou, maar jy's eintlik, is jou selfbeeld so laag en jy's loos en ek is dankbaar vir die klaskamer, in Michelle se Engelse ene en ons Afrikaanse ene en vir Michelle, want die ding is, nou is jy tussen 'n klomp ander mense en jy kan uitkyk na hulle toe en jy kan vir hulle vra en jy kan vra, "Help my," en jy kan sê, "Ek het 'n afdag vandag. Ek voel nie goed oor myself nie." En jy kan sê, "Hoorie, hoe lyk my content? Is my goed reg?" Ja, verseker. Waar. Ja, en die ding is ook, jy weet, soos met my wat, omdat ek met kliënte ook werk, weet, hare doen en goeders, en dan weet dan moet jy nou voor die kliënte staan en jy sit in hierdie, soos jy sê, in daai survival mode en jy weet nie om daar uit te kom nie en jy moet die hele tyd met 'n smile sit. En dan moet ek ook vir jou sê, daar was daar wat jy content moet maak wat jy net dink, "Jesus, ek weet nie hoe ek hierdie gaan doen nie," want hoe kom jy so voor, jy weet, dat jy happy is, maar diep binne bid jy vir hierdie deurbraak. En ek het net aanhou gebid en ek het dit gekry. En ek, soos ek sê, sin vir enige iemand wat daar buite is wat daai bietjie hoop wou gehad het. Miskien is my storie dalk nie so huge vir jou nie, maar as ek vir jou vanaand vir jou kan hoop gee en sê, as jy daai stap van geloof kan vat en jy glo in jouself en jy glo dat geloof sterker is as jou vrese, is enigiets moontlik. Ja, dankie, Nadia. Wat 'n kragtige storie. Baie baie dankie. Dankie, René. Dankie. Ek wil vir jou sê jy's 'n inspirasie vir baie mense in die klaskamer. En ons het jou content in die klaskamer as 'n voorbeeld ook ingesit, want dis baie, wat 'n amazing story van benoud tot by bevoorreg. Ja, aan 'n kliënt 'n produk verskaf. Wat verkoop jy nou eintlik, julle? Jy verkoop 'n stelsel aan mense wat hulle leer. Kom ek gaan net gou terug soontoe. Jy bemark 'n stelsel wat mense leer en vir hulle die stelsel gee hoe om aanlyn geld te maak, sonder om kliënte te soek of jou gesig te wys. Wanneer jy hierdie stelsel aflewer aan kliënte, en dis wat Nadia bemark, nê? Nee? En daar's vyf verskillende van hulle. Ek gaan hulle almal nou vir jou wys, maar die eerste gedeelte van hierdie stelsel is 'n webwerf. So jy lewer 'n webwerf af aan jou kliënte en wanneer jy hierdie stelsel vir hulle gee, alles is klaar gedoen. Hulle gaan basies net hulle foto insit en ons help jou om dit te doen as jy sukkel daarmee. Maar dis 'n webwerf wat klaar vir jou gebou is. So jy gaan net jou foto insit, jy gaan net jou 'n bankrekening koppel met dit, dan het jy 'n outomatiese stelsel met payment gateways wat jou produk ook gaan aflewer aan jou kliënt as jy so kies en die geld in jou bankrekening gaan plaas. Dan het jy 'n hele e-learning program wat vir jou gaan leer hoe werk hierdie stelsel en hoe werk die digitale wêreld en hoe om digitale bemarking te doen. En dan het jy lewenslange ondersteuning in die vorm van 'n program waar jy elke dag kan inskakel in jou eie tyd wanneer jy wil, en soos Nadia nou-nou gesê het, ons het altyd ondersteuning, nê? Nee? So jy gaan 'n hele ondersteuningsnetwerk hê wat jou gaan kan help wanneer jy hulp nodig het. Maar dis die stelsel wat jy bemark en hierdie stelsel leer mense en help mense om geld te verdien aanlyn. So jy help mense om ekstra inkomstestrome te bou en jy word betaal vir dit wanneer jy hierdie stelsel aan hulle aflewer. En dis presies wat ek nou-nou gesê het, jy skep werk vir 'n werklose Suid-Afrika. Nou, daai stelsel koop jy net een keer. Dis amazing. Jy gaan leer in daai stelsel, soos wat ek nou-nou gesê het, om 'n maklike 2 ure werksdag plan te volg wat jou in staat stel om per transaksie te verdien met hierdie stelsel wat klaar getoets is. So jy help basies mense om geld te maak aanlyn en hulle drome te finansier en hulle talente te ontwikkel. Nou daar's 5 van hulle. En jy kan met enige een van hulle begin. Die kleintjie is die $100 ene. Dan is daar 'n 300 ene, 'n 600, 'n 900 en 'n $1400 ene. Op almal van hulle, wanneer jy hulle bemark, vat jy 'n 100% profijt vir jouself. Nie 40% nie, nie 50% nie, 'n 100% profijt wanneer jy een van hulle bemark. Nou, ek wil gou vir jou iets wys. Jy koop die eerste keer enige een van daai stelsels vir jou. Jy kry herverkoopregte op daai stelsel. Wat beteken, en Michelle gee dit vir jou. Wanneer jy herverkoopregte kry op daai stelsel, kan jy hom oor en oor verkoop, soveel keer soos wat jy wil. So, ek wil gou vir jou byvoorbeeld wys. Kom ons kies byvoorbeeld die $300 stelsel gou-gou. As jy die stelsel die eerste keer vir jouself koop, al wat jy moet doen is, jy moet hom net een keer verkoop en dan het jy klaar jou geld teruggemaak. So jy koop hom vir $380 en ek gaan nou vir jou sê hoekom sê ek $380? Dis waarvoor jy hom die eerste keer koop en dan is jy in die rooi. Want jy spandeer $380 om hom te koop. Maar met jou eerste sale maak jy 100% profijt en dis $300 en dan gaan jy al klaar op break even, dan breek jy gelyk. So jy spandeer $380, jy maak jou eerste sale, jy maak jou geld $300 terug al klaar, jy is nog so 80 wat jy moet maak, maar dan het jy nie meer worries nie. Want van daar af, elke keer wat jy dan van daar af geld maak, maak jy 100% profijt. Nou sê nou maar jy gaan daai stelsel 10 keer daarna verkoop. Dan het jy $3000 gemaak. Dis R48,000. So jy gaan hom koop vir $6100, dis wat hy jou gaan, dis wat $380 jou gaan uitwerk omtrent in Suid-Afrikaanse rand. Jy gaan omtrent 6100 spandeer. As jy hom 10 keer verkoop het, het jy $3000 gemaak, is R48,000. So jy gaan R6100 verander in R48,000 in. En so kan jy kies watter een van hulle jy wil gebruik. So jy koop hom een keer, jy kry herverkoopregte en jy verkoop hom soveel keer soos wat jy wil teen 'n 100% profijt. Jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt en later leer jy om ekstra inkomstestrome en produkte te skep. Nou onthou nou, 'n hele nuwe wêreld gaan vir jou oopmaak en jy gaan soveel inkomstestrome skep soos wat jy wil. Jy gaan kyk en leer in die stelsel en besluit waarvan hou jy? Wat is jou vaardighede? So jy het twee komponente hier. Aan die een kant het jy jou lewende interaktiewe program wat vir jou gaan leer in die vorm van e-learning lesse en aan die ander kant het jy 'n aanlyn outomatiese besigheid wat klaar vir jou gebou is. Jy moet hom basies net opstel. Dis die twee komponente wat ingesluit is. Wat kan jy alles doen om ekstra inkomstestrome mee te skep? Jy kan affiliate marketing doen waar jy nog ekstra produkte kan bemark en kommissie op kan verdien. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep ook as jy wil. Jy begin met die stelsel, maar later kyk jy wat is jou opsies en jy skep vir jou nog produkte. Jy kan ook social media monetization doen. Jy kan bemarking gaan doen vir ander besighede of jy kan jou eie besigheid, jy dalk 'n ander besigheid wat al klaar bestaan, wat jy kan outomatiseer en jy gaan leer om hom te bemark met hierdie stelsel. Dan kan jy ook kies om digitale dienste te verskaf. Daar's baie tipes digitale dienste wat jy kan verskaf. En jy kan ook die program verkoop. So dis 'n klomp moontlikhede wat vir jou oopmaak. En jy gaan nou kies. So jy koop eers die stelsel, jy leer eers 'n bietjie, bou jou vaardighede en soos wat jy groei, gaan jy later jou ekstra inkomstestrome skep. Jy bepaal jou eie inkomste want jy gaan kies watter stelsel jy wil bemark en dis absoluut in jou hande. Nou dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program. Dit word jou besigheid die oomblik wat jy jou webwerf opgestel het en die oomblik wat jy live gaan, die oomblik wat jy begin bemark. So jy koop nie net 'n kursus nie, daar's 'n kursus ingesluit, maar jy koop basies 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomstestrome te bou soos wat jy wil. Daar's 5 verskillende, soos wat ek nou-nou vir jou verduidelik het, waaruit jy kan kies en dis jou eie aanlyn winkel. Jy is soos Takealot, behalwe jy verkoop net nie 'n fisiese produk nie, maar jy verkoop 'n digitale produk en dit word jou eie besigheid, want jy het jou eie webwerf wat vir jou gaan hardloop. Jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Julle, dis baie lekker. Dis 'n internasionale produk met 'n dollarprys. Nou baie vra altyd vir ons, hoe kry jy daai dollars na rand toe geskuif en hoe betaal jou kliënte jou in Suid-Afrika? Jou kliënte kan jou betaal met PayPal, wat 'n internasionale betaalstelsel is, debietkaart, kredietkaart of EFT. En jou kliënt gaan gewoonlik kies wat is vir hulle die gemaklikste. Nou jy gaan met jou website vir jou payment gateway skep. Jou bankrekening is gekoppel met jou website, so jou kliënt kan actually op jou website gaan, op jou website koop en die website, die stelsel gaan ook die produk aan hulle aflewer. Of jy kan, hierdie was byvoorbeeld 'n PayPal transaksie. Dis 'n $900 ene wat ingekom het vir my van Amerika af wat ek vir julle wys hierso. Jy het 'n 4% transaksiefooi, maar dis oukei, want kyk hoeveel geld het jy oor. Nog steeds $854. Dis verskriklik baie geld, dis oor die R14 000 met een enkele transaksie. Nou jy gaan van PayPal af dit skuif na jou bankrekening toe en jy gaan die FNB app gebruik, want PayPal en FNB is partners. Moenie bekommerd wees nie, jy leer hoe om dit te doen. Dan kan jou kliënt jou met debiet of kredietkaart ook betaal en in Namibië doen hulle net EFT. So jou kliënt kan jou ook betaal met 'n EFT. Nou, kom ons kyk gou-gou na al die opsies wat jy het. Jy kan klein begin as jy wil. Die klein programmetjie is die Launchpad. Dis ideaal vir beginners. Hier gaan jy leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Die hele stelsel is ingesluit, die website, die outomatiese stelsel, alles is ingesluit, maar hy is ideaal vir beginners. Hy gaan net vir jou leer hoe om te lanseer, maar dis great vir 'n begin. En kyk gou hierdie syfer. Jy koop hom vir $100, jy het 'n $39 registrasiefooi ook en ek gaan dit nou vir jou verduidelik, maar as jy net 6 kliënte het op hom, het jy al klaar $600 verdien en is amper R10 000. En jy kan dit doen elke maand. So jy begin met zero ondervinding. Nou kom ek wys gou-gou vir jou die dag wanneer jy begin, die dag wanneer jy vir die persoon wat jou uitgenooi het gesê het, "Hoorie, ek wil begin." Hoe lyk dit? Jy betaal, jy koop jou program en die oomblik wat jy klaar betaal het, log jy dadelik, onmiddellik, binne sekondes in die stelsel in. En alles is web-based, alles is aanlyn. En kyk hoe maklik is dit. Ek gaan gou my skerm met jou deel. Ek gaan my Google oopmaak. Jy gaan gelei word na die bladsy toe, maar ek gaan gou-gou op my skerm na Google toe. Ek klik op Digital Growth Community, wat ons stelsel is, op die Kajabi en daar maak hy vir jou oop. En ek sê bo "View all my products". Ek het nou al lankal begin, so ek het nog die vorige stelsel. Ons het al 'n update op hierdie stelsel, maar kyk hoe oulik is dit, jy gaan dadelik inlog. En die oomblik wat jy gaan inlog in jou program in, gaan jy basies net op jou rekenaar of op jou selfoon gaan jy net inskakel en dis waar jy jou leerprogram gaan kry. Nou kyk gou-gou hier. Dis maklik en eenvoudig. Dis stap vir stap vir jou uiteengesit sodat jy heel bo kan begin by die eerste stap. Kyk hoe oulik, "Click here to get started." Nou vir 'n dommie soos ek was hierdie nou maklik en eenvoudig. So jy klik op "Start", hy maak vir jou oop en daar is jou eerste 6 lesse. Nou Michelle O'Neil het hierdie program vir ons ontwikkel in 2022, 2023 alreeds en dis wonderlik om by haar te leer, want sy is 'n digitale meester. Is 'n nuwe wêreld wat sy vir jou oopmaak waar jy gaan leer hoe om internasionaal te bemark. En jy doen les vir les. Hierdie lesse is, party is 15 minute, 20 minute. So jy begin heel bo en in jou eie tyd met 'n lekker beker koffie, 3 uur die oggend soos ek al partykeer gemaak het as ek nie kan slaap nie, of 2 uur die middag of vanaand na ete, enige tyd gaan jy deur jou opleiding. En dis hoe jy basies leer om jou besigheid op te stel en om te bemark. Nou daar's soveel verskillende maniere waarop jy kan bemark en jy gaan dit alles hier binne-in leer. So dis net die eerste module en dan "How to launch", hoe om jou besigheid te lanseer. Hierdie is nou die $900 ene wat ek vir julle wys. Daar's jou website setup. Jy kan self jou website opstel. Jy gaan amazing training hier binne-in kry hoe om jou website op te stel, hoe om al daai templates te aktiveer. En as jy sukkel om dit te doen, gaan ons jou help. Jou mentor gaan vir jou aan een van die Afrikaanse mense voorstel wat vir jou ook kan help om dit te doen. En daar is "Start creating your empire", "Marketing en social media". Onthou, jy kan bemark sonder om jou gesig te wys. Hier gaan jy deur alles en jy gaan leer hoe om bemarking te doen reg oor die wêreld. Nou wie het nou gedink 'n gewone ou boeretannie soos ek gaan dit regkry? Jy kan ook. So dis heerlik. As jy bo op die dashboard kyk, sal jy sien daar staan Access Community. Dan klik jy op Access Community, dis jou ondersteuningsnetwerk. Kyk gou, hier is ons wêreldwye aanlyn klaskamer en daar is 61 000 mense hier waar ek nou 'n sirkel maak, is 61 000 mense reg oor die wêreld in hierdie klaskamer. 235 van hulle is nou online. So jy skakel hier in, jy gaan klik bo op wins en jy kan sien hoeveel geld maak mense elke dag, nê? Nee? Elke dag. Kyk al, daar het Ramona haar eerste webinar. Daar's Manuela, sy het sopas 'n $300 sale gehad en bo op Classroom het jy 'n klomp nuwe goed daar binne in waar jy gaan leer. Nou ons het 'n Afrikaanse ene ook. Jy kan by hom ook inskakel en kyk hoe oulik is dit. Hy het op die oomblik 1800 Afrikaanse mense in hier van Suid-Afrika af. Daar's 8000 in Suid-Afrika wat hierdie doen en hier gaan jy elke dag voorgestel word aan nuwe Afrikaanse mense. Kyk gou hier. Daar het Elaine geskryf $300 gemaak, nê? Nee? So jy's nie alleen nie. Jy kan hier inskakel wanneer jy wil, op jou selfoon of op jou rekenaar of op jou tablet en so groei jy saam met ons stap vir stap. Dis hoekom Nadia nou-nou gesê het, ek weet nog nie alles nie. Ek is nog steeds besig om te leer. Ek groei nog steeds. Nou ek wil gou vir julle wys, as jy in ons klaskamer inkom, is hier 'n module, jou eerste $100 profijt. Ons leer vir jou daar hoe om dit te doen en hier is 'n klomp inligting wat jy deurwerk en ons is nou besig met 'n dollar deurbraak in 30 dae waar ons jou hand vashou en vir 30 dae saam met jou loop, wat jy elke dag 'n 10 minute video kan kom kyk saam met ons. So daar is die eenvoud van hierdie geleentheid. Dis baie maklik en baie eenvoudig. Nou kom ons gesels gou oor die volgende opsie wat jy het. Dis die Passive Daily Pay Blueprint. Hy is $300. Jy koop hom die eerste keer vir $300. Dis hier leer jy 'n bietjie meer as met die Launchpad. Jy gaan hier leer hoe werk die 2 ure werksdag. As jy net 4 sales het met hierdie $300 stelsel, 4 kliënte, het jy R20 000 gemaak. En dis baie geld, julle. So as jy 8 kliënte het met hom, het jy R40 000 gemaak en dis met die $300 stelsel. Daar's jou Digital Mastery, die $600 stelsel. Nou onthou nou, met enige een van hierdie stelsels, jy log in en jou opleiding gaan lyk presies soos wat ek nou daar vir jou gewys het. Jy leer stap vir stap hoe om jou stelsel te gebruik, te aktiveer, winsgewend te kry, jou eie besigheid te bou. Onthou, is jou eie besigheid. Nou die derde ene is die $600 ene. Dis die Digital Mastery. Hier gaan jy leer wat is die kuns van digitale bemarking in vandag se tyd, want bemarking is nie meer soos 5 jaar gelede nie. Jy hoef nie meer mense te kontak nie. Dis nou actually baie makliker as ooit van tevore. So met hierdie ene, as jy 4 kliënte het op hierdie $600, jy vat 'n 100% profijt, maak jy amper R40 000. Hierdie syfers is afgerond, want die dollar verander elke dag. As jy 8 kliënte het met hierdie een, het jy R80 000 gemaak. So maklik en eenvoudig soos dit. En daar is ons Legacy Builder program. Hy is $900. As jy 4 van hom verkoop het, het jy R60 000 gemaak. Nou onthou, die een wat jy mee begin, alles onder hom is ingesluit. Al die kleineres is ingesluit. So hierdie ene het actually 4 inkomste strome, die 900, die 600, die 300 en die 100. En dan is daar die nuwe gunsteling. Dit is ons $1400 program en hierdie stelsel noem ons die bundle pack, want alles is hier ingesluit. Jy het al die programme hier ingesluit. Hy is $1400. Jy koop hom een keer, maar kyk gou. As jy net 4 kliënte het wat by jou ingeskryf het, ingeskakel het en jy het hom afgelewer, het jy R92 000 gemaak en jy het jouself betaal. Want onthou, hulle kom op jou webwerf koop, daai geld gaan in jou bankrekening in. Of baie van hulle gaan vir jou vra vir 'n EFT en dan gaan jy dit op 'n WhatsApp vir hulle aflewer. So daar's net 4 kliënte en jy het R92 000 gemaak. So jy kan klein begin en later upgrade. Jy kan met die $100 ene begin en jy kan upgrade na die 300, 600 of na die $900 ene toe. En as jy upgrade, gaan jy net die verskil in betaal, julle. Jy gaan nie die hele bedrag weer betaal nie. Wanneer jy upgrade, jy het 'n registrasiefooi, gaan nou vir jou verduidelik, jy gaan jou registrasiefooi weer betaal. So hoe werk dit as jy wil begin? Nommer 1, jy koop jou program. Dit is jou bemarker se 100% profijt. Onthou jy, ons verdien 'n 100% profijt? Jep, jy vat al daai geld, so as iemand by jou 'n stelsel koop, dan kry jy al daai geld vir daai stelsel. So dis joune. Maar nou is die vraag, wat kry Michelle? Sy het dit ontwerp. Dis haar stelsel wat sy bekend gemaak het vir die res van die wêreld. Sy vat 'n $39 registrasiefooi. Dis 'n once in a lifetime fee. En met die kleintjies is dit $39, maar met die $1400 program is dit 'n $69 registrasiefooi. Dis Michelle s'inne. Jy betaal dit net een keer. Net een keer. Dan die derde stap, dan koop jy vir jou 'n domein op die internet. Dis tussen 15 en $38, hang af wat jou domein se naam gaan wees. Dis jou webwerfadres. So dis die drie stappe wat jy gebruik om jou besigheid op te stel. Maar onthou nou, met jou eerste sale maak jy die meeste van daai geld terug. En dan van daar af is dit skoon wins vorentoe, want jy hou jou 100% profijt elke keer. Nou, kies 'n stelsel vir jou droominkomste. Jy kan enige een van hulle kies. Ek wil gou vir jou wys, daar's 30 mense in Suid-Afrika, dink ek strek al by 31, en Marike wat hier binne in die klaskamer is, is baie naby aan haar eerste miljoen. Ek kan nie wag vir haar om dit vir ons aan te kondig nie. Ek dink ek gaan waar vir julle maak. Maar jy kan 'n miljoen rand maak net met daai, en ek wil vir jou wys, die 30 mense wat hierdie gedoen het, meeste van hulle het dit gedoen met die $900 stelsel. As jy daai $900 stelsel 57 keer verkoop, het jy 'n miljoen rand gemaak. En dis hoe baie van ons dit reg kry. Dis eintlik so maklik en eenvoudig. En onthou, jy het nie 'n uitgawe nie, want jy het nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie. Jy het nie 'n koste vir jou webwerf nie op 'n maandelikse basis nie. Jy het oor 12 maande jou domein klaar betaal. Jy gebruik hierdie program gratis elke maand. So jy het geen risiko nie. Zero risiko. Jy kan nie meer geld verloor nie. Al wat jy moes doen is, jy moes net een sale gehad het. Dan is jy in profit mode en jy kan nie weer geld verloor nie. En dit is hoekom families hierdie risikovrye stelsel kies, want dit is net vir hulle makliker en eenvoudig. Nou bou jy iets wat jou eie is. So as jy wonder of hierdie vir jou gaan werk en jy wil graag inskakel, kom kuier in ons klaskamer, wat ek nou vir jou gewys het. Jy gaan sien hoe werk hierdie. Ons het 'n ekstra kort kursus daar as jy bietjie meer inligting wil hê wat jy gou kan doen, wat vir jou gaan wys wat is hierdie nou eintlik, nê? Wat is digitale produkte, bemarking, verkoopregte, hoe werk die program, hoe werk die 2 ure werksdag? So jy's baie welkom om dit te kom doen. Dis 'n app wat jy download op Google Play Store. Jy kan dit nou-nou gaan download, maar jy moet net eers registreer, so jou bemarker gaan vir jou 'n link stuur. En elke keer, jy kan kom deel word van ons klaskamer. Elke keer as jy iemand uitnooi en hulle subscribe, kry jy $5 kommissie elke maand. Nou $5 klink soos min, maar kyk gou hier. As jy 37 mense uitgenooi het in hierdie klaskamer in en jy kan kom deelneem, dan het jy $185 gemaak, is R3000. Daar het jy vir jou 'n tweede salaris gebou en so 'n bietjie van jou benoudheid kom ontslaa raak van met 'n ekstra R3000 'n maand al klaar. As jy 'n ekstra salaris wil bou, kom bou saam met ons aan hierdie klaskamer, want as jy 100 mense uitgenooi het, het jy $500 wat inkom vir jou elke maand. Dis R8000 elke maand, nê? Nee? Dit kan vir jou 'n hele salaris word. So, as jy jou salaris wil vervang, kom doen hierdie saam met ons. Nou, jy kan 'n 7-day free trial kry in ons klaskamer en dit saam met ons kom ondersoek. So hier is die laaste opsie nou. Nou wil ons ernstig met jou praat, net so voor ons klaarmaak. Nou wil ons vir jou vra, ek en Nadia, boek asseblief 'n Wi-Fi of 'n video call, want dis tyd om te skuif. Vanaand het ons nou gesels oor hoe skuif jy van benoud tot by bevoorreg. Daar is 'n manier, ek wil julle gou hierdie storie vertel. Dit is vanoggend baie vroeg, toe bel 'n vroutjie my wat met hierdie wil begin. En sy dink nog of sy met dit wil begin, maar sy huil actually. En sy sê vir my, "Renet, ek is net so moeg en benoud en moedeloos." Toe sê ek vir haar, "Weet jy wat?" En dit klink vreeslik wat ek nou vir haar gesê het, want dit klink dalk hard, maar ek sê toe vir haar, "Weet jy wat? Jy het 'n keuse wat jy vandag moet maak. Jy moet skuif van benoud af. Jy kan daar bly. Jy kan daar bly en aanhou huil of jy kan skuif. Maar die enigste manier hoe jy skuif van een posisie tot by die volgende posisie is om aksie te neem. So hier waar jy nou vanaand hierna kyk, wil ek vir jou vra om asseblief daai aksie te neem. Jy moet skuif, nê? Nee? Maar voordat ek verder, so hoe gaan jy skuif? Jy gaan daai video call boek of daai Wi-Fi call boek met die persoon wat jou uitgenooi het vanaand, wat jou bemarker is, en vir hulle vra, hoorie, verduidelik gou vir my verder, hoe kan ek begin?" Maar ek wil gou vir Nadia vra, net voor ons afeindig, net vir 'n laaste woordjie. Nadia, as jy nog hierso? Yes, ek is, Renet. Daai persoon wat benoud is, nê? Nou vra ek vir hulle, hoorie, boek daai Wi-Fi call, boek daai video call en kom skryf in saam met ons. Vir daai persoon wat vanaand benoud is, 'n laaste stukkie raad van Nadia af. Ja. Ek kan net weer sê, soos in, daar is nie nodig om benoud te wees nie. As jy, soos jy sê, as jy gereed is om daai vaardigheid te leer om vir jou 'n beterskap en vir jou gesin beter te wil doen, is hierdie absoluut die moeite werd. Ek sal nie eers twee keer gedink het nie. Hierdie is regtig 'n deurbraak. Dis nie maklik nie, nie oornag nie, soos ek gesê het, maar dit is absoluut die moeite werd. Go for it. Go for it. As jy nie gaan waag nie, gaan jy nooit weet nie. Okay. Ekskuus. As Nadia, dankie vir jou mooi storie vanaand. Dankie vir jou groot inspirasie. Dankie dat jy hier saam met ons in die klaskamer Dankie, Renet. En dankie dat jy elke kort kort ietsie skryf. Jy inspireer almal van ons. Dankie, Renet. Ek waardeer dit. Dankie dat jy my genooi het. Dankie. So dis die hele. Nou het ons vir jou nou uitgenooi en Nadia het gesê go for it. So nou wil ek vir jou vra, boek daai Wi-Fi call, boek daai video call. Dalk het ons nie al jou vrae geantwoord nie. Die persoon wat jou uitgenooi het, is jou bemarker en gaan ook jou mentor word. Ek gaan jou hand vat en gaan hierdie pad saam met jou loop. So dis lekker. Jy's in besigheid vir jouself. Jy vat die 100% profijt. So daar's hy. Nou wil ek vir julle vra, boek daai Wi-Fi call, skakel in saam met ons. Ek hoop ons sien vir julle binnekort in ons klaskamer of in die aanlyn wêreld, besig om jou te veg vir daai droom wat jy in jou hart het vir jou familie, besig om te skuif van benoud tot by bevoorreg. Baie baie dankie vir julle tyd. Dankie dat julle saam met ons kom inskakel het. Wat 'n voorreg vir ons om met julle te kon gesels vanaand en mag julle baie lekker slaap en groot droom oor hierdie nuwe plan wat ons vir julle gegee het. Dankie, dankie julle.